Jassa, Johan, wijs vir my, ons is aan die gang. Baie welkom geliefdes, goeiemôre, kom ons begin daar so. Baie welkom voor oggend by NG Oudtshoorn Park. En mag die Here voor oggend ook aan die woord kom. Dit is een groot lekkerte om saam met julle voor oggend ook te deel in die begin van ons Pinksterreeks. En ek sien sommer baie uit na wat die Here ook op die hart en op die lippe gaan plaas van Riekert, wat saam met ons gaan kuier voor oggend, vanavond, maandag, dinsdag en woensdag aand. Ons weet dat ons afhankelijk is en dat ons in afwachting is vir wat die Heilige Gees ook in sy hart vir ons werk. Voel sommer welkom voor oggend aan allemaal wat hier is in die gemeente, in ons centrum voor oggend. Ek weet dat dit vir julle speciale geleentheid gaan wees. Ek wil so ook welkom sê aan ons aftreeoorde, al die kameras wat daar achter staan, by name Millennium Park, Oudtshoorn aftreeoord en die Caves, hulle skakel nou rechtstreeks ook in met die kamerastelsel, en hulle sit in hulle ontspanningssale en kyk, voel somme baie welkom. Johan het so vir my gesê, ons kameras daar achter is ook die Facebook live gehoor, hulle skakel ook in, so praat somme lekker saam daar op Facebook en mag julle ook deel in vir oggend se eredienst hier in NG Oudtshoorn Park gemeente. Voel welkom, gesels lekker saam ook daar op die internet. Ons weet dat ons gehoor is een baie groter gehoor as wat ons vir oggend ook altyd beleef. Vriende, ja, die afkondigings vir die week staan maar so bietjie uit, dis Pinkster, en ons gaan vanoggend en vanavond lekker saam lofprys met die orgel, waar ons so een parkgemeente ook een blended worship het, waar ons van orgel en van gitare gebruik maak, en dan gaan ons maandag tot woensdag aand, gaan Michael Lind ons lofprysing kom lei, hier by die Pinkster geleenthede, so kyk ook uit vir dit, vir oggend en vanavond lekker saam in die orgel, en dan van maandag tot woensdag, gaan ons aan met ons blended worship, waar ons met die gitare gaan sing saam met Michael Lind. Ek weet, volgende sondagochtend is ons Pinksterfeest nagmaal, mag ons in die week ook lekker voorberei vir dit, met ook die wete, dat ons aan die nagmaalstafel gaan sit. Baie welkom, het ek gesê vir elkeen van julle wat ook vir oggend besoekers is by ons, mag julle iets van NG Parkse familieliefde beleef, en mag julle somme na die tyd lekker saam kom kuier met 'n warm koppie koffie, daar in ons sy stoep. As jy so net uitstap by die deur aan die linkerkant, sal jy sien, is ons sy stoep. Sandra, baie dankie vir die blomme, as ek so afkyk hier na die kruis toe, Sandra Boshoff, dit lyk prachtig, soos altyd, ons esthetiese komitee, wat werklik moeite doen met ons gemeentecentrum, en dankie vir die blomme ook. Ek weet dat ons vrouwebediening staan reg, julle moet nie die Pinkster mis nie, nou weet ek, betuig kom seker maar net vir dit, nee, die sop van vanavond af tot woensdag aand is daar sop, en dis lekker sop. Ek onthou laas jaar ook, ons het baie lekker saam gekuier, altyd so met die Pinksters, en kom geniet het saam met ons, die soppe wat die vrouwebediening vir ons doen. Wanda, dankie vir julle, ons sien somme met verwagting uit na. Vriende, ek het eens op 'n tyd het ek gesit in een geleentheid, toe iemand een persoon ook moet voorstel, en ek kon toe sien, die ou is nie lekker voorbereid in wat hy wou sê nie, maar hy begin so en hy sê, man, hierdie ou is een lekker mens, en dis lekker om mens te wees, en is nog lekkerder om een lekker mens te wees, so hier is hy nou, en so ja, ek gaan nou nie vir oggend so vir Riekert voorstel nie, ek ken hom daarom, maar hy is een lekker mens, en ek weet somme dat ons saam met hom een wonderlijke week gaan hee. Aantal jare terug het ek Riekert daar gehad in Klerksdorp, en ons het definitief baie geëet ook toe, dink ons het die Spur baie besoek, en ons het gekuier, en het was lekker. Ek kan vir oggend baie van Riekert sê. Ons allemaal weet dat Riekert een kind van die Here is. Dit is vir my die heel belangrikste in die eerste plek. Hy het een BTA graad, een MTA graad, hy het een PhD. So, daar is een klomp goed wat ek van Riekert vir oggend kon sê. Ons ken hem allemaal vir RSG, pleisters vir die siel.
Ons weet van die boeken wat hij geskryf het, ons weet van zijn YouTube kanaal Vita Dei, soveel bedieningen wat hij heeft en hoe hij met die woord van die Here bezig is. Sy vrou Pippa, welkom hier bij ons vanoggend. Het is lekker om samen met julle te kuier, ook hierdie week. Ek denk sommer aan Openbaring wat hij ontsluit het. Ek denk aan vitamine voor die siel, pleisters voor die siel, op vlerke van geloof. Als zou die vyeboom nie bot nie, in Jesus' se voetsporen, Jesus' woorde. Ach, daar is soveel boeken, daar is soveel dinge wat Rickert mee bezig was. Maar as jy nou vir Quintus vanoggend vra, hoe stel ek hom voor aan een gemeente en een gemeenskap, dan sê ek, hy is een kind van Jesus. Dit is die belangrikste, hy is een kind van Jesus wat een disipel is, en wat hy die roeping het om die woord uit te lê. En ek ken hom as iemand wat nabij aan die Here stap, een pad saam met die Here stap, en wat lief is vir Jesus. En dit is vir my nog belangriker as al die ander dinge wat ek nou gesê het. So as ek vanoggend vir julle vra, kom eens heet om welkom, dan klap ons vir die Here hande, dat hy vir ons, Rickert, gestuur het vir hierdie week. Kom ons sê, welkom vir Rickert en Pippa. Ek gaan so vra, dat ons so oomblik bietjie stil raak en afhankelijk raak. En ons is hier om die stem van die Here te hoor. En mag hy ook vir Rickert vanoggend gebruik en sy lippe salf. Hy is gewone mens, kind van God. Maar ons weet ook hierdie week met ons luister wat die Here ook op ons hart kom druk. Wees ontvanklik, stel jou sintuie in. En weet dat die Heilige Gees is hier teenwoordig. Kom ons maak die oë toe in 'n stil gebed. Heilige Vader, ons aanbid U as ons enigste God. Dankie dat U Jesus, die Seun, gestuur het om aan 'n kruishout te sterf en op te staan en vir ons die lewe te gee. En dat ons nou die lewe kan leef en dit in oorvloed. Dat ons die wete kan hê, Here, daar is 'n hemel, die hemel is 'n werklikheid. En U het opgestaan, en U sit, Romeine 8:34, Jesus, aan die regterhand van God, en U pleit vir ons. Dankie Here, dat ons nou kan weet, dat U ook in hierdie diens, in hierdie preek, in hierdie geleentheid, teenwoordig is. U stort die Gees uit, en ons is nie alleen nie. Daarom die belofte, Jesus, wat U gee, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Ja, Vader, ons elkeen kom vanoggend in, net soos ons is, met al ons bagasie, met wie ons is, wat ons is. Ek wil vanoggend vir huwelike kom bid, laat u man en vrou weer op niets sal vashou. Ek wil vir verhoudings met kinders kom bid, met ouers. Ek wil kom bid, Here, dat daai persoon wat al hier sit vanoggend, wat sy finansies op so 'n plek is, en sê maar ek weet nie hoe vorentoe nie, Here, laat die hulle sal styf vashou. Daar is hoop. Ek wil kom bid vanoggend, Here, vir ons breër gemeenskap. Ons dink aan die reën, en as ons so hier by die kerk aankom vanoggend, en die druppeltjies op ons val, Here, dan prys ons U. Ek wil ook vanoggend vir besighede kom bid, vir boerdery, vir die plase, vir ons boerdery gemeenskap in Hebreë. Ja, Here, wil vanoggend kom bid, dat elkeen wat hier sit, met al sy bagasie sal kom, met al sy foute, of haar foute, en dit net by die voetbank kom sit. Ook is daar vanoggend van ons wat depressief is,
wat negatief is en nie meer kans sien vir die lewe nie. Ja, Here, dan weet ek, is ons op die regte plek. Ook is al van ons wat vanoggend siek is, en sê, maar ek weet nie meer hoe vorentoe nie, Here, hierdie siekte. Ja, Vader, ek kom tel hulle vanoggend allemaal in die skoot, en is die gebed van my hart, laat U aan die woord sal kom, dat ons na U woord sal luister, en dat U sal spreek, Here, want die kinders luister. Maar Vader, as ons so nederig afhankelijk kom, dan is ons nou gehoorsaam, Here, gehoorsaam aan U stem, en ons prys U tot in ewigheid. Amen. Psalm 37 wil ek jou uitnooi vir oggend, sê, David, laat jou lewe aan die Here oor, en vertrou op Hom, en weet, Hy sal sorg. Kom vandag met alles in jou binneste en gee dit vir die Here, laat dit oor aan Hom, en weet, Hy sal sorg. Maak 'n oorgawe hierdie Pinkster, herkommit hierdie Pinkster in jou geloofslewe. Kom as gesin, kom as huwelik, kom met alles wat jy het, al die bekommernisse en vrese, en weet, die Here sorg vir jou. Genade vir jou, vrede vir jou, van God ons Vader en Here Jesus Christus, deur die werking van die Gees, hy wat hier teenwoordig is. Amen. Baie dankie, dankie my broer. Goeiemôre liewe gemeente. Dit is heeltemal waar, ek het al gesien dat mense adverteer dat ek kom praat by 'n plek en dan sit hulle 10 jaar oue foto daarop en as die mense kom dan sê hulle, dis jy nie. Nee, dit is nie, maar dit is. Ek en my vrou het die wonderlike voorreg om hierdie jaar het ons 2 van ons kinders getrou en ons tweede kleinkind het arrestasie gepleeg. Julle sal ook hoor ek praat met 'n baie dieper stem nou dat ons oupa en ouma is. Ja, ons is oudste seun is so 5 jaar terug getroud. Hulle het 'n seentjie en 'n dogtertjie. My middelkind het getrou net nou die dag en toe 40 dae na hom sy sissie. En toe het ons vir Blommetjie weggegee. Ons enigste triksvyblaakie. Ja, dit was ook 'n toneel en 'n half. Maar is 'n voorreg om hier by u te wees. U kan so lank die Bybels oopmaak voordat ons saam bid by Matteus hoofstuk 17. Ek wil gou na iets belangrik daar gaan kyk. As jy die plekke gekry het, ek gaan net so 'n minuut of wat gee, of 'n paar sekondes, dan kan ons saam bid. Goed, kom ons bid so. Here Jesus, baie dankie vir hierdie kostbare geleentheid en oomblik, wat ek en Pippa kan hê, nie net om gaste te wees van hierdie gemeente nie, maar op hierdie besondere manier ook na u woord te kyk. En my behoefte en my begeerte en my gebed vir hierdie oomblik is, Here Jesus, open u ons oë dat ons kan sien. Maak u ons harte oop om te kan verstaan. Ons wil by hierdie diens uitstap, oor 'n paar minute van nou met die wete dat u aan ons openbaar het. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ja, goed, ek kom ons begin, wat sal ons sê? Kom ons sê ons begin by die vraag. Ons sê die belangrikste vraag wat 'n mens ooit kan vra. En dit is vir my wonderlik om 'n Pinksterreeks so te kan begin. Belangrikste en mees kritiese vraag ook een van die mees konfronterende vrae wat daar bestaan, is hierdie een. En die vraag is, is Jesus wie hy gesê het, hy is? Nou, deur al die eeuwe heen, tot vandag in die moderne kerk, en vooral vandag in die moderne kerk, is hierdie vraag, is net een waterskeiding. En dat daar baie mense in die moderne kerk is, wat hierdie vraag met nee beantwoord. Sê nee, hy is nie wie hy gesê het hy is. Maar die probleem met die vraag is dit. As jy sê dat Jesus is wie hy gesê het hy is, dan plaas dit jou beduidend in 'n sekere kategorie, wat jou heeltemal laat uitstaan bo almal wat nie daarin getuig. As jy sê dat Jesus is, wie hy gesê het hy is, dan is jy in 'n hoek geverf.
dan nou sê hoekom. As jy sê dat Jesus nie is wie hy gesê het hy is nie, dan nou ja, dan is the world your oyster. Dan kan jy doen en sê net wat jy wil, want enige iemand is reg. Wie gaan onderskei, wie is nou meer reg? Daar is nie so iets soos meer reg en minder reg nie, almal is reg. As Jesus nie is wie hy gesê het hy is nie. Maar as Jesus is wie hy gesê het hy is, het jy 'n krisis. As Jesus is wie hy gesê het hy is, dan is niemand reg behalwe hy nie. Want sy uitsprake was net te eksklusief. Sy selfbeskrywing was net te op die man af. En het was het C.S. Lewis wat geskryf het, dat Jesus was of, he was either a madman, or he is who he said he is. But he cannot be anything in between. En daar is iets daar wat ontzettend belangrijk is, want as Jesus is wie hy gesê het hy is, dan is net hy die weg, net hy die waarheid, en net hy die lewe. As Jesus is wie hy gesê het hy is, dan is net hy reg, en enige iemand anderste wat verskil verkeer. En dis die krisis. Dis die krisis waarin Jesus die wereld plaas, maar nie net die wereld nie, ook die kerk, en vooral die kerk. Maar die gedeelte wat ons nou vandag gaan lees, is eintlik baie, baie bekend. Almal ken dit, want jy behoort, as jy jou Bybel oop te maak, behoort die opskrif daar te wees, die verheerliking van Jesus op die berg. Nou, net voordat ons het lees, want het is net so 6 versies, so dit is nie baie nie, net so, kom ons noem het een aanloop of een stukje achtergrond wat baie belangrijk is. Ek en my vrou is nou 31 jaar in die bediening, ons is 31 jaar getrouwd, en ons was nou al op plekke en het nou al goeders gesien en goeders gedoen. Maar daar is een ding wat my opgeval het oor jare, nie net van dit wat ek waarneem van mense om my, in gemeentes of in die sendingveld of waar ek ook al is nie, maar vooral ook in my eie lewe. En dit wat ek waarneem was die volgende. Ek het waargeneem dat ek absoluut en ten diepste in my hart oortuig is dat die lewe rondom my draai. Dat alles in die heelal, in die wêreld, alles gaan om my. Ek is die belangrikste persoon wat daar is. Dat selfs God sy aandag en fokus is op my. Daarom behoort my vrou sy aandag en fokus en my kinders en allemaal om my, behoort op my te wees. As iemand blyk dat hulle nie weet hoe belangrijk is ek nie, dan vraag ek graag vir hulle, weet jy met wie praat jy? Maar dit is hoe belangrijk ek is. Ja. Ek het... Mense wat so belangrijk is soos ek is een ding nooit nie, en dit is verkeerd nie. Nou ek weet, julle lei nou nie hier aan die dankvader, maar iemand wat dink dat hy die middelpunt van die heelal is nooit verkeerd nie. Daar is een sin wat net glad nie in sy verwysingsraamwerk en in sy woordeskat bestaan nie, en dis die sin, ek is jammer, ek was verkeerd. Soos die man op Vredendal een dag vir my gesê het, hy was nog net een keer in sy leven verkeerd, en dis die dag toe hy gedoog het, hy was verkeerd. En dis waar ons kom, en ons is inherent in ons harte diepgaande oortuig, dat alles draai om ons. Alles draai om ons. En dan, wanneer ons een ontmoeting met die Here het, dan gaan daardie geloof van ons nog steeds aan, want ons weet net, maar nou het ons God aan ons kant. Jy sien, God is die een wat kant kies, en hy is nou aan my kant. Aan wie se kant is jy? Hy is aan my kant. En weet van die oomie wat nou die dag, hy het my hierdie week weer vertel van in die boereoorlog, aan by die Engelse in die kant, en aan by die boereoomies daar aan die ander kant, net so voor die slag plaatsvind, en toe by die boereoomie, toe sê, Here, ek weet die Engelse bid ook, en hulle vraag vir u vir oorwinning, en ons wil ook vraag, toe my voorstel is, hou u nou heeltemal uit hierdie slag uit, laat ons het self uitsorteer.
Nou, dat is waar baie van ons lee. Ons is daar, nou kom ons by die Here en ons is nou by die kerk en ons wil graag van die man hiervoor wat op hierdie kant wil staan, wil ons dan nou ook kan hoor dat God is aan ons kant. God is by ons, hy is vir ons, hy kies ons. En hy sal kan regkry wat ons nie kan regkry nie, wat dit nou ook al is. Nou, dit is een sidderende ontdekking en van liggies tot diepgaande ontstelling. Wanneer een mens achterkom, dat dit is nie waar nie. Dit wat? Ek is nie die middelpunt van die hele. En die lewe draai nie om my nie. En my opinies en my wereldbeskouwing en my begeertes en my behoeftes en my planne en my ambities en my reach for the stars en wat ek ook myself mee bewapen, is net nie waar nie. Dis nie waar nie. Ek is nie die Alpha en die Omega nie. Ek is een geskape wees, ek het nou die dag begin en binnenkort is het voorbij en dis dit. Dis wie ek is. Ongelooflik tydelik. Ek is nie die God van die heelal. God hou die heelal in stand. Ek sukkel partykeer om my eie hangkas in stand te hou. Dat ek nog myself, dat ek myself so kan verkil deur te dink ek is iets besonders terwyl ek absoluut niks is nie, maar ek is vas in daardie geloof en vas in daardie oortuiging en daar is iets in my hart van harte wat selfs oortuig is dat ek kan God veto as ek moet. Dat God kan iets sê en ek kan net sê, jy weet nie waarvan jy praat nie, hoor bykie wat ek dink daarvan. En dat het baie van ons levens weerspeel, hierdie karikatuur wat ek nou skep hier van vooraf. Maar dat het waar is, dat ons dit kan dink, en dat het nie waar is, dat het waar is nie. Dis nie waar nie, ek is nie die middelpunt van die heelal nie, ek is nie die middelpunt van die lewe nie, ek is nie God nie, en my opinie is nie belangrik nie. Wat belangrik is, is Godsin. Wat hy sê, en hier is die groot ontdekking, hy is nie aan my kant nie, ek is aan sy kant, of nie. Dis die groot ding. Ek is nie God en hy kies nie, hy is God en ek kies. Hy gee my die keuse, hy sê vir my, ek hou vandag in jou voor, die dood en die lewe, kies die lewe dat jy kan lewe. Hy sê vir my, jy kies of jy jou knie voor my gaan buig of nie. En het was een verdere groot ontdekking vir my, een geweldige groot ontdekking, dat God is nie NG nie. Ek weet, dit is een skok, mens kan amper nie glo, hierdie ou is uitgenooide spreker nie. God is nie AGS nie. Hy is nie een Baptist of een Charismatic nie. Hy is nie een Afrikaner of een Engelsman of een Zulu of een Kosa nie. Hy is nie Russisch of Oekraïnisch nie. Hy behoort nie aan die etikette wat ek en jy so dierbaar in ons levens ag nie. Hy is die God van die heelal. Dis wie hy is. En daar gebeur iets in Matteus 17 wat die mens skit tot in jou siel en in jou wese. En ek wil het gauw vir julle lees. Begin by vers 1. Julle ken het goed, Matteus 17 vers 1. En na 6 dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes sy broer saamgeneem en hulle op 'n hoë berg in die eensaamheid gebring. Ek wil net sê, ek wil nou nie daaroor praat nie, maar hierdie drie manne was rolle doringdraad. Jakobus en Johannes se bynaam was Boanerges, hulle was die seuns van Zebedeus en Salome. Salome was Maria, Jesus se ma, se suster. So hulle was neefs van Jesus. Maar hulle was, hulle het nie sag gekook nie, soos die Makolander sê. Hulle het nie, en Petrus was een van hulle beste pelle. Nou, jy kan ons nou dink, voels van enerse vere. Petrus en Jakobus en Jesus vat hierdie drie manne, vat hy saam met hom. En ek dink, ons gaan nog iets ontdek oor, hoekom het Jesus nou precies hierdie drie rolle doringdraad gekies, om saam met hom op die olyfberg te gaan, vir hierdie besondere ding wat hulle gaan aanskou.
denk al leer baie diepe rede ook daar, maar dit is nou iets wonderlik, wat die Here maar aan ons kan openbaar soos die tyd gaan. In vers 2 sê, en Jesus het voor hulle van gedaante verander en sy aangezicht het geblink soos die son en sy kleren het wit geword soos die lig. Nou dit is die heel eerste buitengewone bonatuurlike verskynsel. Ek bedoel, jy hoef nou nie 'n vreselike relaas van my af oor vers 2 te hoor nie, jy moet net jou verbeelding aanskakel. Dink nou net 'n bietjie, jy het nou berg geklim tot daar bo en jy kom daar bo en jy is nou moeg en jy lê 'n bietjie teen 'n rots of 'n boomstomp of 'n ding en Jesus staan daar een kant en bid, die volgende oomblik skyn daar 'n lig uit hom uit. Nie op hom nie, uit hom uit. En sal jy sê, ten minste. Vers 3, en kyk daar verskyn aan hulle, Moses en Elia in gesprek aan hom, nou as jy gedink het, die eerste ding is geweldig, die volgende oomblik staan hier twee afgestorvenes langs Jesus. Nou as jy hou van 'n goeie ou Afrikaanse spookstory, hierdie een sal jou top. Hier staan twee afgestorvenes, eeuwe al dood, spring lewendig langs Jesus. Hoe hulle geweet het wie dit is, weet ek nou nie, want ek dink nie hulle het naambordjies gehad nie, maar was hulle het geweet. Dis Moses en Elia, en hulle praat met Jesus, en wat? Was 'n soort van 'n uitlating wat mens ook kon gehad, daar. Maar kan jy jou indink, hierdie drie disipeltjies staan en kyk vir die story. Toe begin Petrus te babbel, want Petrus is op sy senuwees en Petrus is heeltemal uit sy diepte uit en hy begin praat vers 4 en hy sê, Here, dit is goed dat ons hier is, ek lees het vinnig daar, as jy wil, laat ons drie hutte maak, een vir u, een vir Moses en vir Elia. Nou die ander evangelie sê, hy het dit gesê want hy het nie geweet wat om te sê nie. Dis merkwaardig die nonsens wat ons kan kwytraak as ons nie weet wat om te sê nie. Nee, en Petrus is nou precies daar, hy borrel nie. En hy is nog bezig om te praat, toe val God hom in die rede, en persoonlik vind ek dit verskrikkelijk snaaks. Ek dink is 'n lieflike titel vir 'n boek of 'n preek, wanneer God jou in die rede val. Want meneer, dit wat jy te sê het, is glad nie so belangrik soos wat jy dink nie. God kan jou baie maklik in die rede val, en het gebeur met Petrus. Petrus is so verduidelik, moet iets sê, en die volgende oomblik val God hom in die rede. En hier kom die ontnoping, en as jy gedink het, die eerste twee is merkwaardig. Kyk hierdie ding, kyk hier. En terwyl hy nog spreek oor dekke helder ligte wolk, hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun, en wie ek welbaar het, luister na hom. En toe die disciples dit hoor, het hulle op hulle aangezigte geval, en was baie bevrees, drie rolle doringdraad, wat vir niemand stuit, of een duit omgee nie, val op hulle gezichte, met absolute vrees. Nou sien hoe kom. En Jezus het nader gekom, en hulle aangeraak en gesê, staan op, en moet nie vrees nie. Toe slaan hulle oë op, en sien niemand meer nie, behalwe Jezus alleen. En hier is die wonderlijke ding. Nou, ek dink vir hierdie drie Joodse disciples was daar waarskynlik, ek weet nie, dit staan nie in die tekst nie, ek dis het sommer net op in my eie kop. Maar ek dink, dit kon wees, dat daar in hulle gedagtes en in hulle koppe is, daar was daar 'n heenroep gewees, toe hierdie wolk die berg begin toetrek, en hy stem kom uit die wolk, en hulle weet instinktief en onmiddellik, dat het God is wat hier praat. Was daar vir hulle terugroep dalk in hulle eie geskiedenis en kultuur, soos wat hulle geleer is op Sinaï, toe God op Sinaï verskyn het in die wolk wat oor die berg gekom het, in die donderslaan, die weerligte, en Israel vir Moses gesê het, asseblief, moet nie laat God met ons praat, dit is te verskrikkelijk, sê hulle, laat hy met jou praat alleen, weet so, laat hy met jou praat. En hier gebeur het weer, net soos met Moses op Sinaï in Exodus, hier gebeur het weer, hier is hulle weer op 'n berg, die wolke kom en God praat, en wat interessant is dat die disciples sien nie God nie, hulle hoor hom net praat, en ek weet nie of jy weet hoekom dit so is nie, maar daar is 'n prachtige beskrywing in die Bybel, oor hoekom het hulle en Moses ook God nie gesien nie,
maar net gehoor, want Johannes skryf dit in die evangelie van Johannes. En hy sê, niemand het nog ooit God gesien nie. Maar hy wat in die boezem of op die bors van die Vader is, die het om verklaar en hy verwys na Jesus. En Paulus skryf jare later dat God woon in 'n ondeurdringbare lig en niemand het hom nog gesien nie. Daarom is Jesus die beeld van die onsienlike God. Dis 'n geweldige stelling wat gemaak word in lieflike waarhede wat oopgemaak word. Maar hoe dit ook al sy, hier hoor die drie disippels die stem van God die Vader. Nou, net hier moet ons die pause knoppie druk. Want hier is iets belangrik vir jou en vir my om te sien, want as jy dit mis, dan mis jy dit. Dan mis jy dit, die hele ding. God het, wat ons nou sal noem, a captivated audience. Hy het vir Jakobus, Petrus en Johannes, en ek en Pippa het vir jare in Vredendal gebly, wat so die begin van die Namakoland is, en die mense het graag gepraat van die mense so op 'n knop gejaag. Dus mense nou so by mekaar kom in 'n groep en sê hulle, ja, daar is mis 'n klomp mense op 'n knop gejaag. Petrus, Jakobus en Johannes is op 'n knop gejaag. Hulle is hier op die berg en nêrens heen om te gaan nie. Hulle is wat 'n mens sal noem, a captivated audience. En die volgende oomblik is hulle in die teenwoordigheid van God die Vader. Buiten dit wat hulle sien van Jesus, en ek het nou nie eers daaroor gepraat nie, maar daaroor kan 'n mens makkelike reeks selfs aanbied, die lig, Moses en Elia wat saam met Jesus is, maar die stem van God wat uitkom. En dink net vir een oomblik dat God kon aan hierdie drie disippels enige iets vertel onder die son. Hy kon vir hulle vertel het wie hulle is, waarvan hulle nie weet nie. Hy kon vir hulle vertel het waar hulle vandaan kom en oor hulle ouers en hulle grootouers en hulle geskiedenisse. Hy kon vir hulle vertel het hulle toekoms. Hy kon dinge uitgelee het van hulle lewe waarvan hulle niks bewus is nie. Hy kon vir hulle vertel het wat by die huis gebeur agter die toevoordeur as hulle nie daar is nie. Hy kon vir hulle enige iets gesê het. Hy kon hulle harte en lewens vir hulle ontrafel het en uitgelee het goeders wat vir my en jou 'n leeftyd vat om te ontdek van ons eie lewens, wat onder ons eie neuse aan die gang in ons eie harte. Hy kon dit vir hulle verduidelik het. Hy kon vertel het hoe hy die aarde geskape en die chemiese samenstellings uitgelee het op 'n manier wat hulle onblikkelijk kon verstaan. Dink net wat kon God alles vir hulle vertel het. En in daardie tyd kies God om net twee goed te sê. Nou, dit is geweldig belangrik, want dit sê dat God op 'n manier dan sê, niks anders is belangrik om te weet nie. Sê vir Jakobus, Petrus en Johannes, hier het hy hulle, hier op die berg. En sê vir hulle, niks anders is belangrik om te weet nie. Daar is net twee goed wat julle moet weet, net twee. En die twee goed sê God is so. Die eerste ding is, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het, verwysing na Jesus. Die tweede ding, luister nou, ons kan dit in ander woorde omsit, dieselfde inhoud, ander woorde, ons kon sê, weet jy wie is Jesus? En weet jy wat sê Jesus? Dis al wat jy hoef te weet. Dis al wat belangrik is. Om Jesus te ken en te doen wat hy sê. Dan kom ek vertel julle iets wat julle dalk nie van bewus is nie. As dit die boodskap is wat God gee in Matteus hoofstuk 17, dan is daar 'n groot stuk in my wat net glad nie daarmee saamstem nie. As 'n groot stuk in my wat net sê, nee wat, dis nie waar nie, dis nie al wat belangrik is om te weet nie. Ek het 12 jaar geswat op universiteit in teologie, aan 'n 3 maande diploma kursus. Nee, ek jok, ek het 12 jaar geswat. Het was nie 3 maande diploma kursus. 12 jaar is daar nog baie meer om te leer, daar is nog miljoene goed om te leer.
Ek was 'n sendeling in die Oekraïne vir 5 jaar saam met my vrou, ons was betrokke in kerkplanting. Ek is al in gemeentelike bediening vir hoeveel dekades? 3. Ek is in bediening, besig met goeders, maar ek kan vir julle met opregtheid sê, dat baie min van die aktiwiteite wat in die kerk aan die gang is, ek praat vanuit my beleweniswêreld, draai rondom hierdie 2 dinge. Baie min daarvan draai om Jesus te ken en Jesus te gehoorsaam. Ons stel ver meer daarin belang om die status quo van die organisasie waarin ons is te handhaaf. Ons stel ver meer daarin belang om ons kultuur, watter kultuur dit ook al is, of het nou ons Afrikaner kultuur, of kerkkultuur, of dorpkultuur, of familiekultuur, hoe ons het ook al wil sien en omskrywe, ver meer belang daarin om dit te beskerm, te bevorder en te bewaar, as om onder die gesag van Jesus te staan. En te doen wat hy sê. Ons dink, ons ken Jesus, ek praat van my eie ondervinding, ons dink, ons weet wie is Jesus, as iemand vir jou vraag, wie is Jesus, sê, ons weet wie is Jesus, dat is die Seun van God, gebore deur die maagd Maria, en so aan, en hy het bedien op die aarde, en toe is hy gevangen geneem, en hy is gekruisig, en toe het hy opgestaan, en hy is ons verlosser, en dan sê hy, ek ken Jesus, vir my om te ontdek, ek weet nie die sekwiese oorkies, van wie Jesus is nie, Jesus, die een wat altyd was, die geliefde van God, wat 'n ontdekking om te maak, wat in my hart oopbreek en in my bors oopskeer, en wat 'n ontdekking sal bly tot die dag wat ek Jesus van aangesig tot aangesig sien, het sal nooit ophou nie, maar om Jesus te leer ken, as die een op wie die fokus van God is, dat hy die middelpunt van die heelal is, dat alles wat God doen, doen hy vir sy geliefde seun. Hy is die Alfa en die Omega. Hy is die fondasie en die voltooiing. Hy is waaroor alles gaan. Ek staan aan, ons bly in Hermanus, ek loop op die rotse in Hermanus en ek kyk vir die see, en ek kyk so, en ek ken die see, want ek het vir jare geduik, ek was 'n scuba duiker vir jare, en ek kyk vir die see, en ek vraag myself af, hoekom het God die skepping geskape, vraag ek my, en ek onthou skielik Paulus' woorde in Kolossense 1 vers 16, 17 en 18, waar Paulus skryf dat God het die skepping geskape vir sy seun. Uit hom, deur hom en tot hom is alle dinge geskape, en ek besef hierdie oomblik op die berg van verheerliking, hierdie oomblik waar die Vader sê, sien julle hom, dat al my guns, al my fokus, al my liefde, is op hom. Weet julle wie is hy? Die disippels het gedink hulle weet wie is hy. Hulle het gedink, want hulle loop achter hom en hulle proe die wijn wat hy uit water gemaakt het, en hulle sien die oë wat hy oopmaak en die ore en die dooies wat opgewek word, en die wonderwerke wat hy doen, en hulle stap saam met Jesus en hulle gaan, kyk het hier, is jy saam met hom? Ek saam met hom, natuurlijk, ons is so. Regtig, so? Of is jy besig om op die golf te ry? En ek besef, hoekom sal God vir Petrus, Jakobus en Johannes sê, weet julle dat dit die geliefde is? Want hulle weet het nie. Hulle het nie 'n idee wie Jesus is nie. Hulle dink hulle is die geliefde. Hulle dink hulle nasie is die geliefde. Hulle dink dat God is aan hulle kant. Hulle het nog nie verstaan dat God nie aan hulle kant nie. God is aan sy seun se kant. Die vraag is, aan wie se kant is jy? Die vraag is, voor wie buig jy jou knie? Voor wie buig jy jou hart? En daar's die groot ontknoping en dis die groot krisis. Want as Jesus is wie hy gesê het hy is, weet jy wie is hy? En dan is jy verantwoordelik. Jy kan nie sê, ja nee, ek weet wie Jesus is, en aangaan met jou lewe net soos wat jy aangaan. Daar's nie 'n kat se kans nie. My
Ik kan vertel jullie van mijn vrouw, zij zit nu ook hier in die gehoor en ik zal altijd te blijven. Zij is een briljante integriteitstoets voor mijn preken, want zij weet wat achter die voordeur aangaan in onze huis. Jullie niet. Ik bedoel, jullie zien mij met mijn fantastische das. Nee, en ik lijk zo spiekeries en wonderlijk. En ik zo wel ter talen en alles. Dat betekent niet, je kent mij niet. Maar zij kent mij. En een dag gebeurt daar iets in ons huis en ik vererg mij liederlijk. Op een pastorale manier natuurlijk. Yes, ik doe. Ik ruk omtrent mijn nek uit pootje uit, dus ik mijn wip. En ik gooi al mijn speelgoed uit die kot uit. En mijn vrouw, wat weet dat dit is een baie gevaarlijke oomblik. Jij trapt niet op een kwaai hond, ze staart niet. Sê die volgende. Ze sê vir my liefie. En as my vrou met dit begin, dan weet ek net, hier kom iets onheilspellend nou. Sy sê vir my liefie, jy moet of jou getuienis verander of jou gedrag, maar jy kan nie al twee heen nie. Ek wil nou vir jou hier so sê, ek wil vir jou iets wreed sê vandag, as ek kan. En dan sê sterkte, jylle is met my nog tot woensdag. Maar ek wil iets wreed vir jou sê, en dit is, meneer, mevrou, verstaan nou maar my woorde wat ek kies, maar God gee nie een duit om, of jy een kerkmens is nie. God gee nie een duit om hoeveel geld jy vir die kerk gee of gegee het nie, en hy gee nie een duit om oor wie sy oma het die voorste hekkie geverf nie. God gee nie een duit om oor jou status, of jou positie, of jou rang, of jou selfbelangrikheid nie. God dink nie jy slim nie. Jy kan die kerkraadsvergadering ophou tot 2:00 in die ochend, God dink niks daarvan. Jou belange beteken niks nie. Kom, ek gee vir jou iets wat die aandag van God onmiddellik trek. En iets wat die aandag van God trek, is sy seun. Hy is gaande oor sy seun. By herhaaldelike geleenthede het die vader al in die publiek voor mense gesê, dis my geliefde seun. En die vraag is, skaar jy jou by sy seun of nie? En dis die belangrike vraag, want hy is die middelpunt van alles. Die vraag is nie, is jy godsdienstig nie? Die vraag is nie, is jy op die kerkraad en is jy een of ander hoë ou met groot status en accolades en medailles en alles wat mense beïndruk nie? Die vraag is nie, hoe lyk jou bankrekening nie? Die vraag is niks van daai nie. Die vraag is, buig jy jou hart voor die seun? Wie ken jy om en doen jy wat hy sê? Daar is verder geen debat nie, daar is verder niks om te sê nie. Die dominee is nie die seun nie. Die kerk is nie die seun nie. Die seun is die seun. En die belangrike vraag is, is ek by die seun? Buig ek my hart voor hom? En dit maak dat my vrou dit kan waag, omdat wanneer ek soos 'n absolute piesang optree in 'n onvolwasse kind in die huis, vanweer my eie selfgesentreerdheid en selfsugtigheid, kan my vrou dit waag om vir my te sê, Rikert, jy het gesê, jy is by die seun. Jy het dit gesê, dis jou getuienis. Jou getuienis is, jy buig voor Jesus as die geliefde van God. So hier is my voorstel, verander jou gedrag, of verander jou getuienis. Maar jy kan nie al twee, jy nie. Weet julle, wat kan ek nie doen teenoor my vrou op daardie oomblik nie? Ek het nie omdraai na haar en vir haar sê, mind your own business. Dan kan ek nie omdraai en vir haar sê, ja, maar godsdienst is 'n persoonlike saak, en jy weet nie wat gaan diep in my hart aan nie. Nonsens, sy weet. Sy weet baie goed, en dis nie waar nie, godsdienst is nie 'n persoonlike diep saakie binnen in my hart,
wat ek soos 'n troefkaart kan uithaal net wanneer het my pas nie. As ek 'n getuienis het dat ek buig onder die gesag van die geliefde van God en jy kan dit nie in my lewe waarneem nie, is daar fout. Nie met jou nie, maar met my. Daar is fout met my en ek kan nie vir jou sê, jy weet nie met wie praat jy nie, ek sal 'n predikant vir 31 jaar. Dit tel nie, dan nie. Ek kan nie vir jou sê, weet jy hoeveel boeken het ek al uitgegeen nie. Who cares? Want niks van dit beïndruk God nie. Die enigste ding wat God beïndruk, is sy seun. Hier is hy, luister na hom. Kom ek sê net die laaste ding by dit by. As jy jonger is, as ek kan nou nie onthou wat nie, dan sal jy nou nie weet van wie ek nou praat nie, maar werk het maar self. Maar 1961 het Suid-Afrika Republiek geword. Die van julle wat nog kon onthou, ek onthou dit nog gister. Alhoewel dit nie waar is nie. Ek was toen nog nie gebore nie. Maar my foto sê dit is. Maar in 1961 word Suid-Afrika Republiek, het was een unie, het was eerst een kolonie, en toe word hy een unie 1910, en toe 1961 word hy een republiek, en het was groot fanfare en feestelikheid, soos Osbraai op Kromdraai. En ons het een kabinet, en ons het een premier, en ons het een staatspresident, en ons eerste staatspresident van die niet gevonde Republiek van Suid-Afrika was niemand anders dan nie as C.R. Swart of geliefd bekend as oom Blackie. En oom Blackie het sy haare gedra soos enige Afrikaanse seun het behoort te dra. Short back and sides. En prachtig mooi gekam, kort langs die kante, kort achter. Nou soos wat ek groot geword het, want as die haarkapper vir my gevra het, hoe moet die haare wees, as sy my pan het, kort. Dat was net die een stijl. en oom Blackie het so swart raambril opgehad, en prachtig geklee in hierdie prachtige pak kleren, en die groot banier hier om sy skouers gehad, die kleren van destijds Suid-Afrika, die oranje, blanje, blauw, met die groot wapen van die Republiek van Suid-Afrika, met die leuse wat sy eendracht maak mag. En daar is hy, in elke regeringsgebouw, heel boaan, het jy foto gehad van oom Blackie, wat vaderlik glimlag oor die nasie, met sy banier. Onthou julle die foto? Ja, kan ek vir julle vertel wat verkeerd was met die foto? Want julle weet het ook nie. Suid-Afrika het slegs 'n seremoniële president gehad. Oom Blackie Swart het geen uitvoerende magte gehad. Nul. Die uitvoerende magte was in die hande van die premier en die kabinet. Oom Blackie was net ceremonieel die president. En sy rol was feitelik beperk door die opening van die parlement en die sluiting daarvan. En ambtelike foto's en regeringsgebouw. Die geliefde van God is vir baie mense een oom Blackie Swart. Die koning van die heelal. Die aandag van God, die middelpunt van die heelal is vir baie mense slegs die ceremoniële president. Ons praat van hom, ons bid in sy naam, ons sluit gebede af in sy naam, ons sing van hom en sovoort, maar hy het geen uitvoerende magte nie. Die uitvoerende magte lê in my hande, die predikant en die kerkraad. Ons besluit wat, wanneer en hoe, terwyl Jesus net die ceremoniële Here is. Ek wil net sê, indien dit waar is van 'n gemeente, indien dit waar is van hierdie gemeente, indien dit waar is van my persoonlike lewe, dan is daar net een pad vir ons, en dit is verwoesting, want daar lê geen seën, en geen heerlikheid van God, op die pad, waar Jesus nie die absolute middelpunt en geliefde is nie, en waar mense buig onder sy gesag, nie net om hom te ken nie, maar om te doen wat hy sê nie, want hy is waaroor alles gaan. En daar is die groot krisis vraag, en so eindig ons as ons begin het, is Jesus wie hy gesê het,
is dit waar? Is dit rarig wie Jezus is? Want dit plaas mij in een pikkel. Dit plaas mij in een crisis. Is dit waarvan mijn leven getuig? Daar is die groot vraag. Kom ik bid samen. Heere Jezus, een mens kan aan baie praat, baie dinge sê. Dit is onwaar. En is vooral waar van mij. Ik denk aan God wat net twee sinne sê. Net twee sinne en is oor en uit. Mensen leven is nooit weer dieselfde nie. My gebed, Heere, Heere Jezus, ons noem u so makkelijk die Heere. Ons het so makkelijk kerk en voel baie goed daarna, want ons het dan nou gedoen wat goed was. Maar u ken ons harte en u ken ons levens, u ken allemaal wat hier sit. U ken my soos die palm van die hand. U weet hoe waar dit is, of ons ons levens buig onder die gezag en of ons hier weerstaan. My gebed is, Heere Jezus, vir die rest van hierdie gesprekke, vir die rest van hierdie Pinkster 2022, dat u in ons harte iets sal oopbreek, Heere, deur al die, miskien, ek dink nou vir alle my eie hart, deur my eie skanse, en my eie mure, en my eie pretensies, en my eie vooropgestelde idees, dat u dwars deur daar die goed sal sny, om by die kern van my leven uit te kom. Mag u lig op my skyn, Heere Jezus, en op allemaal wat hier bywoon, mag u lig op ons skyn, want in u lig sien ons die lig. Ons het 'n behoefte na u, Heere Jezus, ons het 'n behoefte om u te sien, te beleef, te ervaar, te ken en te gehoor. So bid in Jezus se naam. Amen. Sy, dankie Boeta, ons sien uit na die rest van die Pinkster vanavond 18:30 elke aand tot woensdag aand en trek lekker warm aan, ek weet het gaan een koue week wees as ek so na die weer kyk. Kom drink lekker koffie saam na die tyd daar op die sy stoep en kom keier saam met ons hierdie Pinkster, ons sien sommer met verwagting uit. Kom sluit volgend af en ons gaan sing lied 510, genade onbeskryflik groot het die aan my bewys deur die geliefde seun. Kom ons staan op vir die vier verse. Genade onbeskryflik groot het die aan my bewys. Verlore sien, een wegloop
mag die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees bij ons allemaal wees. In Jesus naam. Amen. Geseënde dag vir julle.